vir die reisiger wat daarvan hou om afgeleë en interessante plekke te gaan ontdek, bied Namibia nog uitstekende geleenthede. Dit is 'n land met ongelooflik wisselende klimaat, indrukwekkende landskappe en unieke plante en dierlewe. Die meer interessante plekke is egter meestal redelik ontoeganklik per gewone motor. Die aangewese voertuig om die land mee te ontdek, bly maar 'n 4x4 voertuig. Seker een van die heel interessantste plekke in Namibië is Damaraland, maar baie min mense ken die gebied hoegenaamd. Damaraland lê in sy geheel binne die trope en beslaan 'n strook 400 by 200 km wat op 'n afstand van ongeveer 50 km parallel al met die Atlantiese Oseaan langs trek. In die ooste word dit begrens deur die sentrale plateau, in die noorde deur Kahukoland, in die suide deur die Swakop rivier en aan die westekant deur die Skedelkus. Die klimaat van Damaraland word sterk beïnvloed deur die ijskoue Atlantiese Benguela stroom wat vanuit Antarktika al met die weskus van Afrika langs opstroom. Die vogtige maar koue seelug wat deur die heersende suidwestewinde die land ingewaai word, verhit vinnig namate dit gewaai word oor die warm Skedelkus sandwoestyn, sodat dit warm en droog is teen die tyd dat dit Damaraland bereik. Die gemiddelde reënval in Damaraland beloop minder as 300 mm per jaar, sodat die grootste gedeelte daarvan semi-woestyn is. Klimatologiese intertropiese konvergensiesone beweeg in die laat somermaande suidwaarts vanaf die ewenaar oor Namibië, wat dan swaar verspreide en onvoorspelbare tropiese donderstorms tot gevolg het. Sommige jare vind hierdie afskuiwing slegs in 'n mindere mate plaas, wat dan ernstige en langdurige droogtes tot gevolg het, iets wat die oorlewing van die mens en die dier dan onder groot druk plaas. Gedurende die res van die jaar reën dit feitelik niks, en is die enigste ander neerslag die nagdou wat uit die vogtige seelug langs die kusgebiede neerslaan, veral wanneer die heersende suidwestelike winde waai. Die kombinasie van hierdie swaar seisonale donderstorms en die yl plantebedekking as gevolg van die andersins droë klimaat gedurende die grootste deel van die jaar, beteken dat Damaraland konstant blootgestel is aan ernstige watererosie. Die resultaat is by uitstek 'n barre landskap van rieberge en valleie, besaai met klippe en rotse wat oorspronklik neergelee is deur intensiewe vulkaniese aksie en dan deur sonverwering en watererosie verder afgebreek en versprei is en met 'n uiters yl plantbedekking. Damaraland is by uitstek 'n land van klip en rotse. Die riviere van Damaraland, wat almal op die sentrale plateau ontstaan en dan weswaarts in die Atlantiese Oseaan indreineer, het nog altyd as lewensare gedien vir die mense en diere wat Damaraland hul tuiste wou maak. Die belangrikste riviere is die Hoanip, die Hoop, die Oegap en die Homaruru riviere. Verder is daar nog 2 of 3 kleiner riviere soos die Oeniap en Springbokwasser. Hoewel al hierdie riviere seisonaal is, het erge watererosie diep kloofe en wye erosievlaktes langs die riviere nagelaat deur die millennia heen. Dit is hoofsaaklik in die loope van hierdie riviere en hulle vloedvlaktes waarin lewensafhanklike fonteine voorkom, wat dit moontlik maak vir mens en dier om in hierdie harde wêreld te kan oorleef. Die eerste Europese ontdekkingsreisiger wie Damaraland verken het, was 'n Britse weermagoffisier, Sir James Edward Alexander. Hy het kort na die tweede Britse besetting van die Kaap in 1834 'n ekspedisie onder die beskerming van die Britse regering vanuit Kaapstad begin, waar tydens hy die vooraf onbekende plekke van onder andere Greater Namaqualand en die suide van Damaraland sou gaan verken. In 1838 het hy sy wedervaringe tydens die ontdekkingsreis in 'n boek getiteld An Expedition of Discovery into the Interior of Africa aangeteken.
Hy skryf soos volg op bladsy 4 van sy boek. I did not invite anyone to be my companion in the wilderness, for after an experience of 15 years of voyages and travels, I found that one always moves with greater ease and infinitely more at liberty without a companion, and that one is more induced to associate with and to collect information from the natives of the countries one traverses when wanting an associate on the road. In 2006 het ek besluit om Damaraland en sy mense vanuit die suide tot in die noorde vir myself te gaan ontdek. En vir dieselfde redes as wat Sir Alexander aangee, het ek besluit om die tog alleen aan te pak. Hoewel 4x4 toeriste deesdae sonder uitsondering afgeraai word om sulke verafgeleë gebiede soos Damaraland alleen aan te pak, het ek nogtans, net soos Alexander, besluit dat die voordele die nadele sou oortref. Toegerus met kaarte van die gebied, 2 GPS'e, 2 satellietfone, 'n goeie mediese evakuasie versekeringspolis, 'n goed toegeruste 4x4 en genoeg water, word die risiko's van so alleen tog in elk geval grootliks beperk. Op 'n heerlike herfstdag in April het ek dus uit Windhoek, die hoofstad van Namibië, vertrek op pad na Damaraland. Ek het eers met die B1 nasionale pad noordwaarts gery tot by Okahanya en van daar weswaarts, al met die Swakop rivier langs op die Swakop Moonpad, tot by 'n punt nie ver van Karabib nie, waar daar 'n hek net onderkant 'n klein klipkoppie aan die regterkant van die pad is wat toegang gee tot die groot wildernis wat Damaraland is. Van hier af noordwaarts is daar skielik feitelik geen plaasheindings meer nie en lê die wêreld waarwyd oop. My eerste stop was die geheimsinnige en afgeleë spitskoppe, meer algemeen bekend as die Matterhorn van Namibië. Dit is 'n geïsoleerde groep koppe wat alleen op die nimmer eindigende vlaktes van die Namib staan, waar dit 700 meters bo die omgewing uittroon. Die granietkoppe is meer as 700 miljoen jaar gelede gevorm, toe 'n massiewe vulkaan ineengestort het en die koppe deur erosie van die kalklaag van 'n oeroue vlak see blootgestel is. Die Khoisan, wat die gebied vir millennia bewoon het, het volgens die vroeë ontdekkingsreisigers die koppe as 'n heilige plek beskou. En as jy die besonderse atmosfeer van die plek self ervaar het, veral laatmiddag wanneer die son sak en die koppe allerhande kleurskakerings van oker, sienna en roes aanneem, is dit maklik om die redes vir hierdie bygeloof te verstaan. Daar is geen varswater te kry nie, behalwe pas nadat dit gereën het, wanneer die poele in die rotsholtes van die berg reënwater opvang. Die water verdamp egter binne enkele dae, nadat die genadeloose son elke greintjie klammigheid wegbrand. By een van die koppe het ek vir my 'n lekker kampeerplek waarvan daar baie weggesteek is, oral tussen die massiewe bolvormige rotsblokke uitgesoek. Daar kan vandag nog op verskeie plekke ou Boesman tekeninge gesien word. Spitskoppe is die mees gefotografeerde landskap in die hele Namibië. Die voorkoms daarvan verander letterlik uur by uur, naarmate die kleurskakerings van die koppe met die loop van die dag verander. Die gevoel van die afgeleentheid en verlatenheid laatmiddag, wanneer die laaste sonstrale van die dag die koppe aan die brand steek en die inheemse rerospekvretertjie sy sagte kweelsang oor die omliggende vlaktes uitstuur, is 'n ervaring wat talm lank nadat jy hierdie besondere plek in Namibië besoek het. Die volgende dag het ek die sand- en klipvlaktes in die suide van Damaraland besoek, op pad na die Brandberg. Die gebied met uiters lae reënval is 'n ware semi-woestyn met baie interessante en beslis unieke plante wat daar voorkom. Net om jou op tyd te wek, wys ek hier 'n aantal. 4 verskillende spesies van kobasplante kom in Namibië voor, waarvan Sifustema curori die grootste word. 'N ander interessante inheemse plant van Damaraland is die gaap, oftewel Hoodia gordonii, wat vir honderde jare reeds deur die boesmans gebruik is om hulle hongerpyne mee te onderdruk, wanneer hulle op lang jagtogte moes gaan. Die plant bevat 'n besondere kragtige aptytonderdrukkende bestanddeel, P57, en word tans kommersieel verbou deur van die inheemse bevolking van Namibië vir hierdie doel. Ek het verder aangestoot noordwaarts, op pad na die Brandberg. Hierdie hek staan in die middel van nêrens, gespan oor 'n 2-spoor paadjie en vra die verbyganger om dit asseblief weer toe te maak.
Groot dele van suidelike Damaraland is destijds deur die Suid-Afrikaanse regering opgesny as plase en selfs omheind vir die inheemse Damara bevolking. Daar is nie rekening gehou met die wisselvalligheid van die reënval van die gebied nie en die hek is 'n oorblyfsel van daardie mislukte planne. Hoewel nie deel van my toerplan nie, het ek besluit om al met die Oamaruru rivier langs te ry tot by Oamaruru, wat lê aan die oostelike grens van Damaraland, waar ek graag die Tokoloshe Afrika artefakte fabriek wou besoek. Paul Galtbach, 'n Duitser van Namibië, is die eienaar van hierdie onderneming. Paul betaal lokale Damaras om vir hom uitgespoelde boomstompe, maar vooral boomworteltakke, wat tydens vloede uitspoel langs die banke van die rivierlope, te versamel en aan sy houtsneewerke te lewer. Ja. Hy het 'n groepie lokale houtsnyers wat vir hom werk en hulle produseer vir hom van die mees oorspronklike Afrika houtsneewerke denkbaar. Die mees algemene hout waarmee hulle werk is mopani, mosterdboom, ebbe, kameeldoring en harde kool. Die hout kom hoofsaaklik uit Damaraland. Die kunswerke wat uiters gesog is, word wêreldwyd as ook deur Paul se twee winkels in Windhoek en Swakopmund onderskeidelik verkoop. Vanaf Oamaruru het ek teruggekeer en noordwaarts verder gery op pad na die Brandberg. Die semi-woestyn se unieke planteryk hou nie op om 'n mens te verbaas nie. Baie van hierdie plante is endemies of amper endemies. Kom ons kyk na nog 'n paar van hierdie unieke plante. Die endemiese hekse kringe alwyn, Aloe asperifolia, is 'n unieke alwyn in die sin dat dit, anders as enige ander alwyn, die water wat dit benodig om te groei deur sy blare verkry. Dit absorbeer die dou wat daarop neerslaan en kan onbepaald voorleef sonder enige reën. Dit kom in 'n band al met die westelike skerp langs voor tot sover as 100 km binnelands. Om die plant in blom te sien is 'n rare gesig, aangesien dit slegs blom nadat daar 'n aantal opeenvolgende reënbuie geval het. Die Welwitschia mirabilis is 'n ander endemiese plant van die Damaraland wat werklik daarop kan roem dat daar geen ander plant in die wêreld is wat soortgelyk is nie. Die oerplant het nog konisse in die plek van blomme en produseer net twee blare gedurende leeftyd. Hierdie plante is feitelik almal reeds ouer as 500 jaar. Die rare olifantspoot, Adenia petiolii, is nog 'n unieke amper endemiese plant van Damaraland en kom meestal voor op die rotse en teen die hange van klipkoppe in die droogste dele. Groot ligeenvelde kom voor in die westelike dele van Damaraland wat jaarliks minder as 100 mm reën ontvang. Dit is aangepas om die warm woestynson te kan oorleef, maar reageer terselfdertyd vinnig sodra dou of enige ander vog daarop neerslaan. Die Bosman kers, Sarcocolon petersonii, ver langs familie van die gewone Malva, se stamme is bedek met 'n dik laag was en word deur die Bosmans gebruik as vuuraansteker. Die takkies brand lank en konstant met 'n helder geel vlam en is vir die doel gebruik deur die Bosmans. In die Damaralandskap is een van die mees karakteristieke plante wat voorkom, die endemiese en giftige melkbos of melktou, Euphorbia damarana, wat 'n belangrike voedselbron is vir die swart renosters. Op plekke in Damaraland kom hierdie vreemde sandneerslaaf voor, moontlik oerwaaisand afkomstig van die Kalahari. Net soos op die duine van die name kom verskeie gespesialiseerde insekte hiervoor wat uit en uit aangepas is om in duineveld te oorleef. Daar is twee soorte duinebesies wat heeltyd op die duine lewe, van die detritus wat aan die windskadekant van die duine opgaar. Hulle is nie meer in staat om te vlieg nie, aangesien hulle vlerke aan mekaar gegroei het, om beter te beskerm teen vogverlies in die droë en warm klimaat.
swart duinebesie Onimacris anguicularis kruip nagteliks tot op die kruin van 'n duin sodra dou begin neerslaan. Hy lig sy agterlyf wind op sodat die dou wat op sy lyf neerslaan direk in sy bek kan loop. Die sandkleurige duinebesie Lepidoptera dacoidalis wag tot laat nag of vroegoggend wanneer die duine sand reeds klam gedou is, kom dan uit en grawe 'n klein dwarslootjie in die sand waarmee hy die waterafloop opvang. Besies se groot vyande is gekko's, verkleermannetjies en slange. Die bekendste berg in Namibië is die Brandberg, 800 meters hoër as Johannesburg. Vanuit die weste vertoon die berg met die laatmiddagson wat daarop skyn, kompleet of dit brand, vandaar die naam. Hoewel die Brandberg vroeg reeds sigbaar was in die verte, het ek eers laatmiddag daarby uitgekom. Ek het vir my 'n beskutte plekje uitgekies om by te kamp aan die ooste kant, effens buite die bereik van die lastige suidwester wat so dikwels laatmiddag koue lug vanaf die Atlantiese Oseaan invoer. Die berg bevat in totaal meer as 47.000 Bosman tekeninge, waarvan die bekendste die Witvrou van die Brandberg is. Die tekeninge is baie volledig gedokumenteer deur Harold Peiger, 'n Duitser, wat 'n reeks boeke, The Rock Paintings of the Upper Brandberg, daaroor gepubliseer het. Kamp jy hier langs die berg, hoor jy soms snags die swart renosters wat in die veld snork en skoffelgeluide maak. Die enigste tyd wanneer hulle enigszins sosiaal met mekaar verkeer. Die volgende oggend het die Uga Rivier se oneindige valleie voor my uitgestrek gelê. Al berglangs het ek afgery tot in die loop van hierdie groot seisonale rivier. In die rivierloop is daar plekke wat so skilderagtig is dat dit jou laat dink aan 'n Adolf Jensch landskap. En hoewel het semi-woestyn is, word jy soms verras deur 'n gesig soos hierdie, veldblomme wat teen die harde en droë kliphange groei. Verder aan het die loop al smaller geraak, kronkelend deur die plate anabome, wat al met die rivier langs groei. Hier en daar vorm digte rietbosse, waar syferwater of fonteine uit die rivierloop bo die grond verskyn. Gemsbokke en bergsebras kom vanuit die omliggende droë hinterland om hier water te kom drink. Duisende jare gelede reeds het die inheemse berg Damma klipskanse op strategiese plekke gebou om hierdie fonteine, vanwaar hulle die wild wat kom water drink kon jag. Die laaskanse is bedek met riete om die jagters onsigbaar te maak en het ook skuilinggebied teen die son en gevaarlike diere soos leeu's, renosters en olifante, wat selfs vandag nog hier voorkom. Dit is merkwaardig dat baie voorbeelde van hierdie skanse vandag nog gesien kan word en nie net in die riviere nie, maar inderdaad reg oor Damaraland, vanuit die suide tot in die verre noorde. Ek het al verder met die Oegap langs gery, deur ruig soutbosstande, op pad na my volgende bestemming, Vlaai se kamp. Laatmiddag het ek by Vlaai se kamp uitgekom. Dit lê in die loop van die Oegap. Dit is 'n 4x4 kampeerterrein wat deur Save the Rhino Trust begin is en bied die publiek teen 'n nominale bedrag heerlike standplekke aan, kompleet met ablusiegeriewe en warmwaterstorte. Daar is 'n ou verlate myn naby die kamp en Vlaai hulle het hulle skepingsdrange uitgeleef deur hierdie beelde te maak van die skrotyster wat hulle verkry het uit die myn se skrotwerf. Vlaai hulle se hooftaak is om die renosters van die gebied op te pas. Hier vertel hy van 'n insident wat hy gehad het met 'n swart renoster. Vlaai, jy's nou al baie jare hierso by hierdie kamp. Hierdie kamp toe vandag nog, hulle noem hom Vlaai se kamp. Pragtig, ek het van die begin af tot vandag, ja. Nou hoor hierso man, jy het my vertel as 'n storie van Sandy. Vertel bietjie my van Sandy en jy. Sandy is nou mos die een renoster. Dit is Sandy, dit is groot bil. Hoe is 'n groot bil? Hy is groot bil. Ja. En daai Sandy een dag was toerist hierso. Dit was twee kar toeriste. Ja. Hulle het hierso geslaap. Toe oggend toe sy gaan weer so van die wees vir ons renoster. Dit was ek en Josef. Ja. Toe vat vir ons daarvoor. Ons het net hierdie pad gery. Ja. Naar van die Gaia tot die Dorskrater tot daar by die Dankie.
Verby Doras daar tot naar die dam. Tot die dam, ja. Ja, ja. Wat ons by die dam gekom, toe ons sien ons hier is loop die spore. Toe stop ons kar. Toe sê, hy het vandag al op oggend hier vroeg oggend. Vaarspore. Vaarspore. Toe sê hulle, nee, so uit. Oké. Ons sê, ja, klim hulle af. Dan ons moet vorm toe. Jylle moet achter van ons kom. Hulle is net zo gemaakt. Nou ons is vorm toe. By die spore, by die spore, by die spore. En ek kom achter. Ons sê, nee, blijf net achter elke tijd. Ons sê, ons sien ons net voor ons, net voor ons sien. Ons sê, jylle sê. Ja. Ons in die spore, in die spore, in die spore, in die spore. Nou, amper so 11 uur. Omdat het hy kan toetek. Ja, amper 11 uur. Ja. Toe kry jylle. Toe kry ons. Toe sien ons. Hy leef bieke ver na 2 kilo. Ja. Hy is by die vlak. Ja. Toe sê ek, Josef, daar leef die donor. Waar is hy? Ek sê, daar leef die donor. Ons kyk by die verrekijker. Hy sê, hy. Ja. Ons sê die mens, kom jylle, kom jylle. Denk wat jylle soek, daar leef. Daar leef. Hy slaap mooi. Hy de rest nou. Hy rest mooi. Hy gaan gewoonlik so 9 uur in die ochend leef. Net so, net so. Ja. Nou, kijk nou die plek, daar is nie bos nie. Hy is net mooi vlak. Die berg ook is bieke ver nou. Man, man, man. Nou, ons weet ons, hoe loop ons, laat ons nawe kom daar. Dat het mensen achter een bos of iets, ja. Ja. Toe is onze wind opgeteld. Nee, die wind hy gaan die kant. Toe is oké, kom ons loop nou so. Onderskom, ja. Laat die wind moet bij ons kom. Kom, ja. Laat ja. Hy moet nie voor ons wind toe. Hy moet nie veel reik nie. Ja. Ons het net zo gemaakt, net zo gemaakt, tot aan de kant. Nou, ons zit nou tot hier zo, en hij zo is daar kamp. Ja. Ons zei, oké, ons mag niet daar komen, je zal daar een zeer krijgen. Zet jullie nou hier zo, vang jullie foto. Ja. Nee, ons zit daar, hij vang foto, zend hij leeg. Hij leeg. Leeg nog, alles. Hij leeg, mooi. Ja. En dat is wat hij opgestaan. Hij kijkt net naar recht uit ons. Ons zei, ja, daar is wel. Nou, wat hij opgestaan, die mensen vangen foto. Toe kijk voor ons, toe kijk voor ons. Zoals hij draaide in die bos. Hij is net zo bos. Hier, die melkbos. Die melkbos? Ja. Ja. Ons is gaan denken, hij gaat terug. Nee, wat? Hij net gaat draaien achter die bos. Hij komt kijk voor ons. Hij komt kijk. Ja. Hij kijk. Nu, toen later van dit. Ons zit. Ik zie hij trap is zo. Hij wil komen. Ik zeg, Josef, vat hier mensen. Ons mag niet allemaal mensen lopen. Hij zei, die mensen zeer maken. Zeer maken. Vat, ga niet. Nee, die man heeft niet zo gemaakt. Hij gaat pikken. Ik zeg, hé, loop. Hij kom. Nou, ik zeg. Ik wacht, die mensen moeten weggaan. Weggaan, ja. Later van dit. Man, ik kom zien zoals hier Heski. Sommers zo 50 kan, 3 ja. Ja, ja. Toen draai ik kant, toen zie ik ver nog. Toen zei ik, ai, ik mag niet die kant gaan, want hij zei, die mensen gaan zeer maken. Ja. Toen vat ik mijn pad, wraakdag. Hij heeft me niet direct gezien. Man. En toen hardloop je, en hij komt. Hij hardloop, en we gaan ook hardloop. Ik zei, kom eens gaan. Ik in de cent. Man, hij is net vlak, daar is niet boom of groot bos dat hij achter gaat staan. Je moet maar net hardloop. Man, ik moet net die hardloop. Laat ik zo gaan kijken. Dan zie je. Ik kom zien zoals hij zo. Ik zei, joh, vandaag is mijn dag. Joh. Ik zei, kom eens gaan, ik heb 200. Kak. Wat? Anders zei hij, ik niet vandaag. Ik zei, zo waar, ik heb gehoord, vandaag is mijn dag. Joh, is klaar. Laat ik niet zo komen draaien. Hij is net zo in het boskje. Ik zeg, vandaag, man. Nou, Jozef aan de andere kant. Hij zegt, vlieg, hardloop. Maar jij hardloopt. Man, ik hardloop. Je denkt, ik kom. Je kan niet harder niet. Nou, zijn oren zei, nou, ga druk. Hij moet me komen optellen. Ja, ja. Ik zeg, vandaag, ik en hij. Ik het hardloop. Man, ik kom hoor nou mijn gat, hij snijft aan mijn gat. Ik zeg, ah nee man, ik is dood nu vandaag. Ik heb klip gevat. Ik heb gedacht, ik moet bij de kop slaan. Laat hem misschien een goud draaien. Word je gedacht, je zal hem aanvallen? Ja, alsjeblieft. Ja. Nou, één ding. Misschien heb ik het ook, misschien heb ik geschreven.
Die klip het gegooi. Toen mis ik toe om val hier kan. Hier kom je. Ik heb omgedraaid. Ek en hy, ek en hy, ek en hy, ek kan. Man, ek kom morgen in my kat, nee. Hy wil vir my druk toes ek neem, man. Ek kan maar doodgaan, man. Daar het ek omgedraai, toe vang ek net hier voorse, nee. O, jy oom? Ja, toe vang ek hier die tweede. Ek het net so gestaan. Ja? Nog, die heer het ook miskien gesê, hy moet ook breek. Toe breek ons vast. Ek het om. Dat ik het om. Nou wat ik zo heet. Ik zo keek. Maar maak hij niet zo nie? Nee. Maak hij niet zo. Nee. Hij heeft staan vast gaan staan. Hij ken je misschien, man. Ja. Nou, ik het om. Nou, wat ik zo keek, die denk is gewoon dat ik zei, jong. Hoe maak ik nou hier zo los? Laat ik hem los. Zelf me niet zeer maken. Nou, ik het om die ding, man. Toen denk ik, jong. Ik maak niet lang tijd. Hij zal zitten. Hij zal bij je gedachten krijgen. Ik moet nou zo maken. Ik moet die kant gooien. En ik moet springen in zijn gat. Ja. Ik heb net zo gemaakt. Ik heb gespringen en ik ben hem nog gedrekt. Ik stot hem die kant. Ik kom achter zijn ster. Toen zie ik hij. Hij haakt op aan. Daar gaan hij. Toen zie je dat nog een dag, man. Toen zie ik nog, jong. Is nog een dag. Dat is het. Toen begon ik nog. Eerst heb ik niet geschrikt. Toen begon je. Toen begon ik nog eens zo. Ik zei, jong. Alles goed. Hij doet me zeer, maar nu ik. Jullie goed. Ja. Hij is langer. Maar hij heeft jou niks gemaakt. Niks niet voor zeer gemaakt. Nee, hij heeft net voor mij gejaagd laten. Hij wil een gaten laten voor mij optellen. Optel. Ja. Toe draai ik toe. Die volgende ochtend is ik vroeg reeds uit voor die dag. Deur die oegap verder noordwaarts, op pad naar die Gaia's fontein, op die uitgestrekte vlaktes tussen die oegap en die Hooprivieren. Hier is een gevaarlijke plek voor bezoekers wat niet die gebied kennen, en verskeie toeristen is al dood nadat hulle verdwaal het en niet die pad terug kon kry nie. Die Gaia's fontein lê op die vlaktes, soos wat op hierdie satellietbeeld gesien kan word. So speke van 'n wiel loop wildspaadjies van heinde en verre uit die Maraland, na die enigste plek in die omgewing waar diere hulle dors kan les. Op pad terugkamp toe, kon ek sien dat daar donderwolke begin opbou en die weer skielik begin verander. Nie lang daarna nie, het hierdie swaar donderstorm losgebars. Die oegap het afgekom in volle sterkte. Twee viertrekvoertuie van toeriste wat in die rivierloop was, is daar dieselfde middag weggespoel en een persoon het verdrink. Met 'n lang ompad kon ek gelukkig laat die aand weer terugkom by Vlaai se kamp. My plan was om die volgende oggend weer vroeg te ry, noordwaarts na die Hooprivier. Die volgende oggend nog het strome water van die berge afgeloop en die hele wêreld was asof gekleed in 'n nuwe gewaad. Was meer luid en veldblomme het oral opgespring. Weer oor die vlaktes, al met die verbrande berg langs en voorbij die Gaia's fontein het ek noordwaarts gery, hierdie keer op pad na die Hooprivier.
Hoewel die hoër rivier ook die vorige dag in vloed was, het hy nog nie volledig afgeloop nie. Wanneer jy hier die riviere kruis, pas nadat hulle afgekom het, moet jy baie versigtig wees vir diepsand of modder in die loop self. Die beste is om die oorgang per voet oor te steek en seker te maak, dis veilig. In hierdie geval het ek dik modder aan die oorkantste wal opgelet en besluit om eers bietjie pad daar te bou, om te verhoed dat ek sou vassit. Versigtig en voelvol is ek deur. Ek is so ver van enige hulp, ek durf nie iets verkeerd doen. Die rivier kan enige tyd weer begin afkom. En toe is het ook so, ek het nie die modder genoeg uitgegrawe nie. Dis wiel afblaas tyd. Uiteindelik. Die duinagtige walle van die Hoop is sekerlik nie altyd die mees gasvrye plek vir kamp opslaan en oornag nie. Toe die son begin sak, het 'n fris, ijskoue woestyn suidwester vanaf die Atlantiese Oseaan begin waai. My enigste troos toe dit donker word, was die lekker bord warm kos wat ek vir myself kon voorberei. Die volgende dag ry ek verder oor die grysvlaktes van sentrale Tamaraland. Dit is verbuisterend om te sien hoe wild in hierdie harde, droë wêreld kan oorleef, waar het soms minder as 50 mm per jaar reën. Kyk net waar loop hierdie springbok alleen en wei. En volstruise. Gemsbokke. En steenbokke. Dan is daar nog die klipkoggelmander, uitgedos in ongelooflike effektiewe kamofleerdrag. Hase pas ook baie goed aan in hierdie wêreld, maar as gevolg van die klipperigheid is hulle gedrag meer aangepas om hulle self onsigbaar te maak, deur eenvoudig doodstil te sit, totdat jy feitelik bo op hulle trap en wanneer hulle dan geen ander keuse het as om weg te spring en te hol vir die vale nie. Soos hier, eers 'n kolhaas, dan 'n vlakhaas. Laatmiddag het ek gekom tot by die Springbok Wasserrivier. Min mense kom ooit in hierdie gebied. Dit bied van die mooiste, egte Tamara-landskappe en is seker die gebied met die hoogste konsentrasie swart renosters. Ek het my kampbed uitgesit vir die nag. Toe die son sak, was die laaste van die donderwolke besig om agter die koppe te verdwyn. Vroegoggend is ek wakker gemaak deur hierdie witborskraai wat natuurlik agtergekom het dat ek kos by my het. In die boom langs aan was 'n blouvlerkpapegaai besig om vrugte van die mosterdboom te vreet. 'n Boom eekoring was ook druk besig om kos te soek.
Net een klein inkje van mij was een woestijn Koran, wat endemisch is tot hierdie deel van Namibië en Angola, ook bezig om kost te zoeken voor zijn dagse behoeftes. Ek was nou op pad naar Palmwag, voorbij die dorpie Bersig. Bij en om Bersig blij een gemeenschap Damaras, wat die heel eerste succesvolle ambtelijke bewaringsgebied, die Torah bewaringsgebied, in Namibië gestig het. Wild kom weer volop voor, nadat het vroeger, vooral tussen die 70s en 80s, ernstiglik uitgeroei is. Hoewel gesteun deur die regering, sowel as nie-regeringsorganisaties, is dit verblydend om te sien hoe die Torah bewaringsgebied toenemend suksesvol bestuur word deur die lokale gemeenskap, met die doel om vir die gemeenskap 'n bron van inkomste te kan genereer uit toerisme, terwyl die omgewing terselfdertyd bewaar word. Die bergkwaggas van die Damaraland spandeer die grootste deel van hulle lewe in harde bergwêreld, soos wat hierdie diep uitgetrapte wilspaadjies oral op die bergkruine langs bewys. In droë tye vreet hierdie grasvreters soms selfs die bas van sekere bome af om aan die lewe te kan bly. Verby Palmwag en die Unia-rivier en deur die Barab-vallei en omliggende bergreekse het ek verder noordweswaarts gery totdat ek weer op die grysvlaktes van Noord-Damaraland gekom het. Dit is 'n afgeleë plek wat nimmer eindigend uitstrek in die rigting van die duineveld van die Skedelkus. Namate mens noordwaarts beweeg in hierdie klip en sandwoestyn, kom jy hier en daar verrassend af op varswaterfonteine. Het is moeilik om te glo, maar hier kom jy nog af op kameelperde. En olifante. En selfs leeu's. Ek het uiteindelik vir Amspoort in die Groot Hoornhoekvallei bereik. Van hier af wil ek al met die loop van die rivier langs opry na Sesfontein indien moontlik. Die groot en ou Hoornhoekrivier vorm die noordelike grens van Damaraland. Dit dreineer 'n groot stuk aarde op die sentrale hoogland as ook die Joubertberge. Hoewel dit slegs afkom net na swaar donderstorms, kom water deur die jaar oral langs die volle lengte van die rivier voor, tot waar dit deur die duine enkele kilometers vanaf die Skedelkus van die see afgesny word. Daar vorm dit 'n groot vloedvlakte van 90 vierkante kilometers, waar baie vog voorkom en waar digte stande van wilde tamariskbosse en ander plante voorkom. Die water onderhou die wild en die groot annebome wat in die rivierloope groei. Die dorpie Sesfontein lê op die vloedvlaktes van die Hoornhoekrivier. Tussen die Etendeka en Konkirepberge. Dit word gevoed deur 6 sterk standhoudende fonteine wat die inwoners deur die jaar van water voorsien. Ek het die laaste oorblywende groep Damaras gaan opsoek, wat nog die oorspronklike Damara-danse van hul voorvaders, die Bergdama, kon dans. Hier word 'n springbokvel voorberei vir 'n drom. Die feit dat die Bergdama dromme gebruik het, beteken dat hulle nie nomadies was nie, en waarskynlik deels afstam van die Bantu. Dit is bekend dat hulle in klein groepies by fonteine vestigings gehad het waar hulle onder andere tabak gekweek het. Die klikklanke in hulle taal dui egter daarop dat hulle oorspronklik ook deels afstam van die San. Dit is selde dat mens vandag nog die tradisionele kleredag van 'n Damaraman sien. Die springbokhorinkies word net gedra wanneer hulle tradisionele danse uitvoer. Die krale word hoofsaaklik gemaak van volstruisdop, ystervarkpenne en sade.
Een springbokvel wordt om je lijf gedra in ratels, gemaakt van die kokonne van een zekere motspecie, om je enkels. Hier dans hulle eerst die dans van die arus. Dit is een dans wat gedans is net na en om dankie te sê vir goeie reens. Dan word die dans van die hoornip gedans. Dit besing die grootsheid van die rivier en die feit dat het deur die jaar kos en water bied aan die Damaras. Daarmee het ek die noordepunt van Damaraland bereik en moes ek my Damaraland tog afsluit. Ek het besluit om vir oulaas nog 'n aand langs die Hoornip rivier by Amspoort te gaan kamp. Met die son wat sak en met twee hoornip leeuws wat iewers agter een van die duine in die verte begin brul, kon ek rustig agteroor sit en nadink oor wat presies Damaraland so 'n besonderse plek maak. Dis 'n plek waar die natuur altyd in beheer is. Dis 'n plek waar elke enkele persoon wat jy raakloop belangrik is. Die noodwendige gevolg van die lae mensebevolkingsdigtheid van die streek. Elke persoon tel. Nog meer, die kultuur van die woestyn is 'n kultuur van individualisme, selfversorgendheid, improvisering, innovering, mededinging en oorlewing. Dis 'n plek waar elkeen uniek kan wees en moet wees. Dis 'n plek van groot vryheid, mits jy dit kan oorleef. Bovenal is dit 'n plek van groot skoonheid. My enigste troos is dat ek weet dat ek altyd weer sal kan terugkeer na Damaraland, met die vaste wete dat elke volgende besoek gewaarborg sal wees om sy eie ervarings en avontuur saam met hom te dra. Thank you.